Is Wang Chung. Everybody have fun tonight. Dis Vrydag. Nie enige Vrydag nie, is Bokvrydag ook nog. Saam in die ateljee Madeleine Naudé. Baie goeiemôre, Marlene. Hallo Johan, hallo luisteraars. Dit is so lekker om vandag Vrydag te hê, né? En sy het so iemand wat so 'n bietjie saam met haar hier rondkuier by die ateljee Ek het vandag. so 'n bokkie wat hier saam met my kuier. Oh, Annika, hallo. Goeiemôre. Goeiemôre, Johan. Ek sien jy's reg vir Bok Friday. Ja nee, definitief. Nou môre se wedstryd natuurlik teen Argentinië. As hulle hierdie een met 5 punte wen, behoort ons daarom die kampioenskap te wen. Dink jy die Bokke gaan dit deurtrek? Ja, ek dink almal weet die Bokke gaan dit kan deurtrek. Ja, en veral, vertel vir my so 'n bietjie wat voel jy oor die dinamika met Libbok nou op 10, wat se stelskop werk nie so 100% is nie, en ook Dr. Erasmus se split op die bank. Daai 6-2 split. Dink jy dit gaan vir ons werk môre? Nee. Oom Johan, oom Johan, oom Johan. Hoe lyk jy Vrydagmiddag? O nee, vanmiddag is ons weer aan die gang. Ons gaan 'n bietjie gou Aliwal toe en dan kom ons môre weer terug. So lekker weer aan die gang. Dit is so vinnige wegbreek. So vinnige wegbreek. Hopelik kan ons laat slaap môre. Ons hoop so. Nee, maar 9 uur moet jy op wees, want dan is dit tyd vir die sportshow. Jy kan dit nie mis. Nee, ek mis nooit jou sportshow nie. Nee, daar is nie twee mense wat beter sport ken as jy en Bert nie. So, nee, ek mis nie jou sportshow nie. En ek is baie nuuskierig oor wat jy alles gaan sê môre oor die Springbokke. Dis nogal 'n interessante een, hè? Nogal 'n interessante een, maar klomp ander sport wat ook in die gang is. En hoe was julle golfdag? So gepraat van sport. O, oh, dit was baie lekker. Baie, baie, baie lekker. Die golfers was lekker. Die stalletjies was baie lekker. Ons het die VR daar gehad. Ons het die arcade game daar gehad. Dit was regtig baie, baie, baie lekker golfdag geweest. Nou Annika, jy in graad 9 in Oranje Meisieskool. Vertel ons 'n bietjie die einde van die jaar wat nou begin nader stap. Is jy al 'n bietjie opgewonde oor die vakansie wat op pad is? Dis oor 'n paar dae, dis nie meer so lank nie. Ja. Enige groot planne wat jy het? Die vakansie, ek dink ek gaan maar net 'n bietjie rus na hierdie lang kwartaal. En ja, ek dink Die rus is nodig. Kyk, Ja, kyk dit is Annika nou- kan nie opstaan in die oggende nie. So ek dink sy gaan jou sportshow mis. So Dit gaan jammer wees. Dit gaan jammer wees. Heel Annika sukkel om op te staan in die oggende. Ja. En weet jy, dis die een ding wat ek nie verstaan nie. Ek het met my jongste dogter ook gesels. Sy sien ook uit na die rus. Maar hulle is basies net halfdag by die skool. En in daai halfdag is daar nog pauses ook. En Ai, oom Johan. dan wil hulle in vakansies rus. Ai, die druk is daar maar baie aan, nê. Dit was 'n verskriklike kwartaal. Ek kan dit aan my lyf voel en ek is net 'n ma. Ja, ek het gedink ek wil hê sy met 'n paar nuwe stokperdjies leer hierdie vakansie. Stokperdjies soos grassny, tuinwerk, skottelgoed was. Ek dink 'n stokperdjies wat hulle kan help. O oh, nee, ek dink sy moet maar by 'n maatjie gaan kuier hierdie vakansie dan. Of die maatjie kan by help om kuier en help met haar nuwe stokperdjies. Ja, dis ook 'n idee, Dis nê. 'n idee. En dis free labor vir jou dan. Is Marlene Deen en Annika wat saam met kuier in die ateljee by Milie FM, kos vir jou ore. Jy het Langer Park, jou buurt, jou stasie. Is the Lemonheads, Mrs. Robinson hier op Milie FM, kos vir jou ore. Daai een ons 'n bietjie in die gang gekry in die ateljee. Ja, nee, ons het al lekker hier gedans hier agter die mic. Joehoe. Jy lyk vir my sommer soos 'n ou headbanger. Ek is 'n headbanger. Ah, Ja, wist kyk, jy? ek is in die 90s gebore, so. Dis hoekom ons so goed oor die weg kom. Ja, ek sê jou. Dis Sê hoe dit jou. werk. Nou Annika, ek het gehoor jy hou van drama. Jy doen drama ook as 'n buitemuurse aktiwiteit. Ja, nee, ek is mal oor drama. Dis baie, baie lekker. Nou is daar sekere oefeninge en goed wat jy voor die tyd doen, sekere tradisies waar jy moet, jy weet, Stem losmaak. Stem losmaak, daai tipe van goed. Ja, ons doen oefeninge. Ons Red lorry, yellow lorry. Ja. En wat is jou gunstelingstuk wat jy so ver gedoen het by die drama? Ek is baie mal oor selfpoesie. Dit is as jy self 'n gedig opsê. En ons doen baie groepwerk, so dit is ook vir my baie lekker. OK. En vertel vir my, as jy nou môre daar voor daai 23 manne in groen en goud moes staan en jou beste dramatiese stem. Sê vir my, wat sou jy sê vir die Bokke voordat hulle uitgaan op die veld? Go Bokke. Ja. Go Bokke! En as jy iets meer motiverend moes sê? Ek dink nie jy kry meer motiverend as daai nie. Ja, ek wonder of Rassie ook daai Go Bokke aan hom het. Of dink jy hy praat? Nee, ek dink is in your head. Ek dink hy sing net Rassie in your head die hele tyd. Nou Marlene, wat dink jy gaan die Bokke môre doen? Hulle is 'n sterk span. Ons het 'n goeie span wat môre uitdraf. En as ons 5 punte hier kry Dis die interessante ding. As ons 5 punte hier kry, dan gaan ons nou bo aan die punteleer wees. Maar die tweede toets wat in Suid-Afrika sou wees, het hulle geskuif. Hulle speel teen Argentinië die tweede toets en dan die beslissende toets in Londen op 2 keer. Okay, cool. So dis hoekom hierdie een so belangrik is. En wat dink jy gaan? Ek is net daar altyd vir die snacks, Johan. Is jy net daar vir die snacks? Ek is mal oor die bokke wat speel, want daar's 'n spread so wat uitgesit is voor ons met lekker biltongkies en droëworsies en koekies en ja. Nou weet ek waar kyk ek die rugby. Exactly. En ek het 'n baie groot big screen TV. Dit klink belovend. Ja, nee, so ek moet sê, ons gee dit vir die bokke môre en ons spreek lewe uit daarso en ons hoop ons kry so 9 punte bo die 5 punte. There we go. Ja, sy, ja. Let's go bokke. Anika, ek sê vir jou baie dankie dat jy saam so gekuier het hierso. Marlyn, ook weer lekker om saam met jou in die ateljee te wees. Dit is altyd lekker, Johan. Ja, jy kom te min nie verby deesdae. Nee, ek sal maar 'n bietjie meer kom kuier. Julle moet 'n fantastiese Vrydag hê. Dis tyd vir my ook om te groet. Julle moet julle Vrydag geniet. Ek gesels môreoggend op Mielie FM Sport tussen 9 en 12 saam met Bertram Johnson. Dan gaan ons bietjie kyk wat gaan in die wêreld van sport. Nie net die rugby nie, lekker vol naweek wat voor lê. So hey, wees nice met mekaar en onthou 'n smile kos niks nie. Chat môre. Geniet jou dag. Cheers.